net dankie sê aan Martin Du Plessis wat ons genomineer het vir die Ice Bucket Challenge. Dankie dat jy ons gedink het in jou oomblik van koue. Ek dan nomineer dan graag vir Ilandi Swart, Ingrid Goosen, Alma Roux, Jaco-Chris Koorts en Ruan. Palvie. Julle het 24 uur. Gaan ons 1, 2, 3.